Vergifnis vloei soos 'n riviere vir jou en vir my, 'n nuwe lewe, hy maak ons vry. Sonde hou ons nie langer vas, geen skuld kan bly staan, die prys is betaal, dit is klaar, dit is klaar. Goeiedag geliefde, hoe behoort jy met jou sonde te werk? 2 tekste vandag, een uit die Ou Testament en een uit die Nuwe Testament. Kom ons begin in die Ou Testament, waar Kain op die punt staan om 'n verskriklike sonde te doen. Hy's op die punt om sy broer dood te maak. Hy's op die punt om die eerste moord te pleeg. God sien dit. En God kom na hom toe en God praat met hom en hy sê vir hom, dit is Genesis 4 vers 6 en 7. Toe sê die Here vir Kain, waarom is jy kwaad? Waarom is jy bedruk? Wag daar nie vir jou blydskap as jy goed doen nie? As jy nie goed doen nie, die sonde wag jou in daar buite en hy wil jou in sy mag kry. Maar jy moet oor hom heers. God kom na die eerste moordenaar toe en gee vir hom 'n resep om hoe om met sy sonde te werk. Hy sê jy moet oor hom heers. Jy het die vermoë om dit te doen. Jy kan dit doen. Die sonde gee jou al hierdie gedagtes. Hy maak jou kwaad, hy maak jou wange dik. Maar as jy goed doen, gaan daar blydskap wees, so jy kan werk teen jou sonde. Want die sonde, jy moet oor hom heers, jy moet beheer van daarvan. En nou kom ons so baie op plekke uit vandag waar ons sal sê, oeg nee, ek het nie beheer oor hierdie dinge, ek is maar so gemaak en so gelaat staan nie. Want ons so maklik die sonde in ons as troetelsonde hou, want dit is nou ons maar 'n familietrek nie, of 'n familieswakheid nie, of 'n persoonlike swakheid nie, en ons raak gemaklik daarmee. Dis asof ek die Here vandag juis in ons tyd hoor sê, maar my liewe mens, jy kan die sonde oorwin. Hoe? Kolossense 2. Ekskuus tog, vers 6 en 7. Aangesien julle dan Christus Jesus aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe, in hom gewortel en op hom gebou, vas in die geloof soos julle geleer is, en met dankbaarheid vervul. So eenvoudig. Bly in Christus. Julle het hom gekies. Julle het hom nou eenmaal gekies, julle sê julle is Christene, julle sê julle glo. Lewe dan die lewe van 'n nuwe mens. 'n Mens wat in Christus is, 'n mens in wie Christus is, 'n mens in wie die Heilige Gees self, die derde persoon van God woon. Leef so en heers. Dit gaan nie hier oor, maar ek is bang vir die duiwel, en ek is bang vir die dood, en ek is bang vir die sonde, en daarom sal ek hulle nie eens aanvat nie, ek is bang vir die bose. Dit gaan nie daaroor nie. Heers daaroor. Deur in Christus te bly, en hierdie laaste woorde van vers 7 sê so baie, en met dankbaarheid vervul. 'n Mens wat fokus op sy dankbaarheid, 'n mens wat uit sy dankbaarheid leef, is besig om oor die sonde te heers. Want jy wil nie daar gaan nie. Jy wil nie so voel nie, jy wil nie so lyk nie, jy wil nie weer so wees nie. Jy wil net dankbaar wees vir die wonderlikste genade wat jy ontvang het, toe Christus Jesus vir jou die ewige lewe kom bewerk het. Deur te sterf, deur uit die dood uit op te staan, deur op te vaar na die hemel en sy gees in jou te gee, sodat jy 'n nuwe mens kan wees. Hoeveel rede het ons nog nodig om net dankbaar te wees? En dankbaarheid heers oor sonde. Onthou altyd, jy wat Christen is, het gekies vir hom. Jy is in hom gewortel en gegrondwes. Bou op hom, leef uit hom. En wees dankbaar en heers oor jou sonde. Shalom. Sonde hou ons nie langer vas, geen skuld kan bly staan,
die prys is betaal. Dit is klaar, dit is klaar. Hy leef, die graf is leeg, die dood is oorwin. Vergifnis vloei soos riviere, vir jou en vir my, 'n nuwe lewe, hy maak ons vry. Mag die Here jou vul met vrede, mag sy liefde jou hart omvou, mag hy hoop in jou lewe bring, en nuwe krag vir elke dag. Mag die Here jou lig laat sien, in donker hou hy jou vas. Mag jou huis gevul wees met vreugde, sy genade altyd.